Jy kan sommer begin met 'n stil gebed daar in jou eie hart. Jy kan sommer net vir 'n oombliekie met die Here gesels wat op jou hart is. So met ons oë toe, as jy hier kuier vanaand of jy sommer net 'n gas wat genooi is en jy kuier vanaand by ons, mag dit vir jou 'n goeie ervaring wees. Welkom hier by ons. Dit is lekker om ook jou hier te kan hê. En mag jy ook vanaand ook so met 'n warm hart huis toe gaan. En julle wat elke keer hier is en wat al deel van die meublement is, jy is ook vanaand spesiaal vir die Here. Hy weet hoeveel hare is op jou kop, of nie. Hy weet presies waar jy is in jou lewe en op jou reis. En as die Here kom vanaand in sy teenwoordigheid te wees. Here, ons wil U vanaand kom loof en kom prys. Ek probeer myself altyd indink, hoe moes dit gewees het in daai bovertrek, toe U daai plek gevul het, en die vlamme vuur het op daai mense se koppe gekom, en die wind het gewaai, en hulle het in verskillende tale begin praat. Partykeer wens ons so, ons was daar, maar dan besef ek opnuut, Here, dat daai gees wat daar uitgestort is vanaand hier, en is in ons, en is hier in hierdie gebou. En ek eer U vanaand dat ons die voorreg mag hê om in U teenwoordigheid te mag kom. Dankie dat ons vanaand ons ore en ons oë en ons harte en ons denke en ons denkpatrone en ons manier van doen alles net so voor U kan kom neersit, oop en bloot en vir U kom sê, Here, kom werk vanaand met ons. Ek sien sommer nou in my gees so 'n prentjie van daai stuk rampstuik of daai fillet wat daar op jou toonbank lê, en die vuur is nou al aan daar buitekant, en nou gooi jy alles wat jy moet op daai stuk vleis, jy brei eintlik so voor. Party van julle het al gisteraand gedoen, om daai vleis sag te maak en voor te berei. En so sien ek sommer in my gees vanaand, Here, dat ons so voor U wil kom lê, en ons wil vra dat U asseblief met ons sal werk. En dat U met ons besig sal wees, eer ons U voor. Ons gee vir U ook ons lof en aanbidding, as ons na U woord gaan luister, en ons dink daaroor vanaand, dan wil ons vir U al die lof en die eer gee. Dankie vir U woord, waaruit ons kan lees. Dankie dat dit deur U Gees geïnspireer is, en dat dit 'n kragtige uitwerking in ons het. Ons loof en prys U naam. Amen. Ek groet jou vanaand in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Ja, daar is sommer net so 'n stukkie simboliek, wat ons in daai logo sien. As julle dit bekyk, dan sien julle duidelik die Gees. Ons het gisteraand sommer 'n bietjie oor hom gepraat, en onder is die gemeenskap van gelowiges, wat die Here aanbid en aktief is, en verskil van mekaar, en dit lyk tog of hulle daaronder half so 'n bietjie in iets is, wat vasgevang is, en my kreatiwiteit wil nou sê, dis 'n dagdraai. Okay, as julle dit nie raak sien nie, kyk net mooi, dis hulle lewe daar een dag op 'n slag, en ja, die simboliek is sommer net om ons te herinner daaraan, wat het ons gedoen? Ons het Sondagoggend het ons vir mekaar gesê, ek wil graag optimaal elke dag raak leef. Die gegewe is eintlik in die reël is dat ons die dag mis, en dat ons so gejaagd is, en so haastig is. En ons het dit klomp goed vir mekaar gesê, en ek weet nie of jy dalk al 1 of 2 aanpassings aangebring het van Sondagoggend af nie. Dalk het jy iets kleins anders begin doen. Of dalk is die Gees van die Here met jou besig, soos wat ons vorder. Gisteraand het ons by die Heilige Gees stil gestaan, en 'n mens kan so baie praat oor die Heilige Gees. Maar gisteraand het Paulus sommer net vir ons kom leer, in sy stryd, waar daar 'n stryd tussen die vlees en die gees is, het hy sekere beginsels toegepas, en het die Heilige Gees vir hom in daardie stryd gehelp om te oorwin, en 'n besige lewe is ook 'n stuk vleeslikheid waarmee ons worstel. So as ons 'n besige lewe en 'n gejaag elke dag wil aanspreek, het ons die werking van die Heilige Gees nodig. En vanaand markeer ons die pas
sodat ons in pas kan kom. Dit my hele week gevat om daai titel uit te dink. Want toe ek klaar is, dan moet ek, dis nou 'n brand teen daai. Markeer die pas, sodat ons in pas kan kom. So dis my hoogtepunt van die Pinkster, daai tema. Nee, as julle kan onthou, wat is markeer die pas? Ek het so 'n bietjie gekyk op die internet, is as hierdie soldate so vinnig loop en hulle drill en die stof so staan, dan skree die sersant of die majoor op 'n stadion markeer die pas en dan gaan sit hulle nie. Hulle span nie uit nie. Hulle verander die pas en dan drill hulle op een plek. Maar terwyl hulle op een plek drill, skep hulle 'n bietjie asem. Dan maar hoe goed is die korporaal vir jou, want hy kan jou ook aanjaag daar terwyl jy die pas markeer. En dan op 'n punt dan sê hy weer voorwaarts mars en dan gaan jy weer aan. So vanaand is ons bietjie in die geesteswêreld besig om die pas te markeer. Ons het nou die probleem van mekaar uitgehaal. En ons het gisteraand gesê die Heilige Gees is saam met ons. Moenie bid vir 'n wonderwerk dat die horlosies gaan stil staan in die wêreld en ons ewe skielik 25, 26 ure gaan kry nie. Ons kry elke dag dieselfde 24 uur. Maar om dit te verander is die Heilige Gees saam met ons besig. En vanaand, môre aand, woensdag aand en sondagoggend kom gee hy vir ons 'n paar praktiese goeders om ons te help om in hierdie gejaagde lewe anderster te leef. So vanaand as ons die pas markeer, dan gaan ek vir julle by 'n paar praktiese goeders laat stil staan. A man one day asked his gardener, how we manage to make that plant grow so luxuriously? Nee. Wat dink julle beteken daai woord? Wela. Ja. Okay? Ek spreek dit nie uit nie, maar net as spreek hom verkeerd uit. Ek nie weet jy sê ek so nie. To which he replied, I don't force it to grow. I only remove the parts that hinders the plant's growth. En dis treffend, né? Ek forceer nie hierdie plant nie. Want as jy moet forceer om te groei, dan gaan jy foute maak. Ek verwyder net dit wat verhinder dat hierdie plant kan weer groei. So dit help ons druk mekaar in 'n geestelike blik mee. Dit help ons is besig met 'n klomp moeds en moenies en met 'n klomp dreigemente en ons probeer mekaar forceer in 'n raak lewe nie. Die uitdaging is om dit wat 'n raak lewe verhinder te identifiseer en daarvan ontslae te raak. Dan sal jy ook elke dag op 'n slag kan raak leef. So ek wil hê ons moet vanaand so 'n bietjie 'n paar praktiese goeders doen en ek wil hê jy moet net saam met my gaan. Ek wil nie net vir jou teorie gee hierdie week nie. Ek wil hê ons moet 'n bietjie aan ons gereedskapkas werk en uitbrei. Sodat as jy huis toe gaan en môre op 'n ander plek is, dat jy hierdie goeders kan gaan toepas. Hier's 'n bietjie klank by, so as jy net daai een bysit, wil ek graag vir jou vra om net doodstil te raak. Op hierdie oomblik. En as jy so doodstil is, gaan ek nou vir jou vra om jou oë toe te maak. En jy kan jou hande so na boontoe so oopmaak. En as jy dit so op jou skoot so oop sit, dan wil ek terwyl jy bewus hier met my is, sê, as die Bybel praat van meditasie, dan is dit 'n volword. Dit is nie 'n oosterse leegword, dit is 'n volword. So as jy jou hande so oopmaak, dan is dit simbolies sommer net om te sê, ek is oop en ek is gereed om deur U volgemaak te word. Wanneer ons stil word, dan is die doel daarvan sodat jy kan in jou liggaam teenwoordig word. En dat ons bewus kan word van God se teenwoordigheid. Ons is nou in God se teenwoordigheid soos wat ons hier sit. Dis nie ons wat God teenwoordig maak nie. Ontvang sommer net vanaand sy teenwoordigheid. So met jou oop hande.
Wees stil en weet, ek is die Heer. Wees stil en weet, ek is. Wees stil en weet. Wees stil. Wees. Ek gaan vir jou Psalm 1 lees, en ek wil hê jy moet, terwyl jy die Psalm luister, moet jy jou oopmaak vir die stem van die Heilige Gees, en jy moet 'n woord of 'n sinnetjie uit die Psalm kies, wat by jou vashak. Terwyl ek dit so vir jou lees, luister vir 'n woord of 'n sinnetjie wat by jou vashak. Gelukkig is die mens wat nie loop volgens die raad van goddeloses, of staan op die pad van sondaars, of sit in die vergadering van spotters nie. Hy vind egter vreugde in die gebooie van die Here en oordink sy voorskrifte dag en nag. Hy en sy is soos 'n boom wat geplant is langs waterstrome, wat vrugte dra op die regte tyd. Sy blare verwelk nie, en alles wat hy doen, is hy voorspoedig. Maar dit geld nie vir die goddeloses nie. Hulle is soos kaf wat die wind verstrooi. Daarom sal goddeloses nie voortbestaan in die oordeel, of sondaars in die geselskap van die regverdiges nie. Want die Here waak oor die pad van die gelowiges, maar die paaie van die goddelose lei tot ondergang. As jy daai prentjie sien, dan weet ek nie of dit regtig was hoe hy gelyk het nie, maar dis nou maar 'n voorbeeld van Andrew Murray. So Andrew Murray was daai bekende dominee wat gekoppel is aan Pinkster. En weet jy waarmee is jy vanaand besig? As jy deel is van Pinkster vanaand in 2025, dan kom dit waarmee ons vanaand besig is al van 1860 af. Want in 1860 het Andrew Murray en 'n klompie ander ouens iewester besluit om 'n Pinkster biduur vir herlewing te begin. En hulle het van die dag van die hemelvaart af, het hulle vir 10 dae elke dag gebid vir herlewing. En wat was die inhoud van hulle gebed? Waaroor het daardie aanvanklike Pinkster bidure gegaan? Hulle het gebid, Here, help ons om weer opnuut iets van U te beleef, van wat lewend en aktief is. Here, help ons om weer opnuut iets van U te beleef, wat lewend en aktief is. In 1860, toe hulle met sulke perdekarretjies gery het, en hulle nog nie hierdie karre gehad het waarmee ons besig was nie, en hierdie gejaagdheid vir hulle heeltemal onbekend was, het hulle al die behoefte in hulle gees gehad om te sê, iewester mis ons die bus. Iewester lewe ons in 1860, maar iets kort. Hierdie lewende, aktiewe Jesus, wat aan die werk is, waarvan ons in die Bybel lees, dit mis ons. En daarvoor het hulle gebid. En dit was die inhoud van Pinkster deur al die jare. En Pinkster is nog altyd 'n tyd waar Christene hulle harte oopmaak vir die Here, en waar hulle sê, kom werk met my Here, kom maak my nuut, kom deurgrond my en kyk wat binne in my is, wat moet verander, wat moet ek beter doen, hoe kan ek meer in lyn met U voetspore kom? Het julle geweet dat die gereformeerde teologie en die gereformeerde kerk gee meer aandag aan Pinkster as die Pinksterkerk? Hulle het nie 10 dae van Pinkster nie. Hulle glo 100% aan die Heilige Gees, maar ons tradisie het hierdie ding al van 1860. En dis 'n kosbare ding. En julle ouens kan vanaand weet dat in die ou tyd het ons vir 10 dae lank aan mekaar elke Sondag by mekaar gekom en gebid vir wat?
dat ons weer opnuut iets sal beleef van U wat lewend en aktief is. God werk steeds vandag met elkeen van ons. En hy werk met ons deur die gewone goeders wat met ons gebeur. En daarom as ons vanaand hier is, dan bid ons en sê ons, Here, in hierdie besige wêreld wil ons U graag as lewend en aktief beleef en nie misleef. Ons glo met ons hele hart dat dit 'n werklikheid kan wees. Ons glo dat dit nie uitgedien is nie, maar dat ek en jy dit in 2025 kan beleef. Maar iets moet gebeur. En daarom is ons vanaand besig om te sê ons moet die pas 'n bietjie markeer sodat ons hierby kan uitkom. En ek het nog gewonder by wie kan ons gaan leer? By wie kan ons gaan stop vanaand vir 'n paar oomblikke om sommer net te sê, help ons net 'n bietjie. Ons soek 'n voorbeeld van iemand wat die pas markeer het sodat hy in pas kan kom en in pas kan wees. In pas met wie en met wat? In pas met sy Vader se hart, met sy Pa se manier van doen en dink en sy Pa se plan vir sy koninkryk. En dis Jesus. En ek wil hê ons moet so 'n paar oomblikke vanaand net so 'n bietjie stil staan by hom en sommer net gaan leer by Jesus self, die beste voorbeeld. Wat het hy gedoen om elke dag op 'n slag optimaal raak te leef? Wat het hy gedoen om hierdie pas waarin hy was intentioneel doelbewus stadiger te maak? Hoe het hy verbind gebly aan sy Pa en aan sy Pa se koninkryk? Ek dink sommer net, hy kon baie maklik met respek gesê het, sy eie ding begin doen het. En sy eie koninkryk gevestig het. Maar op 'n manier het hy dit reg gekry om gekonnekteer te bly, verbind te bly aan sy Pa en aan sy Pa se koninkryk. Hier is sy geheim. Wat het hy gedoen? Lukas 5 vers 16 sê, hy het gereeld om onttrek na alleen plekke toe en daar het hy gebid. In Engels praat hulle van solitude, afsondering. Dis een van daardie geestelike dissiplines, dis een van daai goed wat vir my en vir jou help om die pas te markeer. Ons ken dit nie vandag nie, dis amper 'n vloekwoord vandag. Ons sien dit in die negatiewe. Ons het dit Sondagoggend gesien, dat isolasie in hierdie wêreld waarvan ek en jy lewe vandag, het nie ten doel om by God stil te word nie. Die isolasie van hierdie wêreld trek ons weg van mekaar af en wil jou in 'n kamer toemaak op jou eie. Maar Jesus het hom geïsoleer en hy was alleen gewees. Hy het sulke alleen tye saam met sy Pa 'n prioriteit gemaak. Markus 1 vers 35 sê, vroeg in die môre het hy dit gaan doen. Ons lees in die evangelies, by ander kere het hy dit laat in die nag gedoen. Hy het dit selfs in die middel van die dag of in die nag gedoen. Maar dit was deel van sy lewe. Om te bid en af te sonder en by sy Pa te wees, was nie 'n plig vir hom nie. Dit was 'n stukkie diep kommunikasie, wat hy hoog op die prys gestel het. En ons sê dit altyd vir mekaar, as Jesus, God, in 'n mens liggaam tyd moes afstaan, hoeveel te meer moet ek en jy nie tyd afstaan? Hy het nie eers op 'n bonatuurlike manier dit mahala gekry nie. Hy moes hom onttrek en hy moes bid om verbind te bly aan sy Pa. Dit het nie van self gebeur nie. Sy Pa het nie vir hom gesê, jy's Jesus en jy's my seun wat ek na die wêreld toe gestuur het. Raak maar betrokke in hierdie besige Joodse lewe waar jy is. Ek sal op 'n ander manier vir jou hierdie goed gee. Nee, dit was 'n diep kommunikasie met sy Pa en uit hierdie kommunikasie uit het hy sy leiding gekry, hy het sy krag gekry en dit was hom kosbaar om by sy Pa te kan wees. Om tyd saam met sy Pa te spandeer. Die mense om hom het dit nie verstaan nie. Hulle het hom baie keer aangespreek. En dan het hy vir hulle gesê waarmee hy regtig besig is. Hy was gehoorsaam gewees en hy was belyn met sy Pa se wil. Dit het hom gehelp om verbind te bly aan sy Pa en aan sy Pa se koninkryk. Johannes 8 vers 28 sê, ek doen niks uit my eie uit nie. Alles wat ek sê, alles wat ek doen, het ek by my Pa gehoor. Sy hele lewe was om sy Pa se wil te doen. Nie sy eie nie.
Johannes 6:38 kom sê hy, my bestaansreg, hoekom ek hier is om my pa se wil te doen. En hierdie gehoorsaamheid het hom belyn met sy pa se hart. Want as hy ongehoorsaam was, en hy begin om sy eie goed te doen, en hy het sy eie drome en sy eie visies nagestreef, sou hierdie kosbare verbintenis tussen hom en sy pa verlore gegaan het. Hy was nooit buite 'n diep sinkronisasie met sy pa se doel, hoekom hy is. Hy het hom deurdrenk met die Bybel. In sy tyd die Ou Testament, die wet en die profete. Dit was so 'n deel van sy lewe, dat hy dit kon quoteer. Hy kon dit uit sy kop uit sê. Terwyl hy daar in die versoeking was in die woestyn, in Matteus 4, dan sê hy elke keer, daar staan geskrywe. En hierdie onderdompeling half in hierdie woord, scripture van sy pa, van die Ou Testament, het hom verbind gehou aan sy pa. Weet julle wat was die belangrike ding? Dit was nie net kopkennis nie. Dit was nie net iets waaroor hy geroem het en gesê het, wel ek ken die Ou Testament die beste nie. Hier die Ou Testament, waarin hy hom eintlik verdrink het in Afrikaans en aanhalingstekens, het sy wêreldbeskouing bepaal. Dit het elke liewe optrede van hom bepaal. Dit het sy identiteit bepaal. En dit het sy missie op die aarde bepaal. Hy het dit nie op 'n ander plek gekry nie. Dit het uit die skrif uit in sy lewe grondgevat. En dit het hom belyn met sy pa en met sy pa se koninkryk. Die Bybel, luister baie mooi, was nie vir hom 'n stukkie gereedskap wat hy uitgehaal het en dan teruggesit het en uitgehaal het en teruggesit het. Vir Jesus was die Bybel, die Ou Testament, die wet en die profete, die lens waardeur hy na die lewe gekyk het. Die lens waardeur hy geleef het. As my lens blou is alles blou. As hierdie lense van my rooi is alles rooi. En so was die woord nie 'n stukkie gereedskap wat hy uitgehaal het in die oggend en in die aand nie, maar 'n lens waardeur hy gekyk het en alles opgeweeg het en alles deur hierdie lens geïnterpreteer het. Hoe kon hy dit regkry om in die oomblik te bly? Hoekom kon die seun van God wat mens geword het, wat volledig God was, maar wat ook volledig mens was, en in die Nuwe Testament word dit beskryf aan elke liewe versoeking waaraan die mens blootgestel was. Hoe kon hy dit regkry om nie gejaag te raak? Dink julle Jesus was vinnig? Ek dink so. Dalk seker 5 km/h, né? Weet nie hoe vinnig kon hy stap nie. Maar ek lees nie in die Bybel dat Jesus geskuif het in die koelte en gewag het vir sy pensioen om aan te breek nie. Hy was elke dag besig. Dan was hy hier, dan was hy daar, dan was hy op reis soontoe. Dan het hy soontoe gegaan, dan was hy hier, dan was hy daar. Hy was 'n besige ou. Maar wat het hom in hierdie besig wees, vinnige lewe geanker? Hy was 100% in die teenwoordige tyd. Hy het in die teenwoordige tyd geleef. Hy het gestop vir kinders. Dan lees hom 'n bietjie weer so deur die evangelies. Hy het gestop by kinders. Hy het gestop by blinde bedelaars. Hy het gestop by 'n vrou wat aan bloedvloeiing ly vir hoeveel jare al. Hy was so in kontak gewees met die teenwoordige tyd dat hy by die belastinggaarder, die tollenaar gestop het. En so by die sondaars saam met hulle geëet en gekuier. In die teenwoordigheid van hulle waarvan ander mense hom weggestoot het. Is iemand hy het individue raak gesien. Hy het nie skares raak gesien. En weet julle wat? Hy het mense op hulle name aangespreek. Hy was ook baie bewus van sy eie beperkings
en hy het 'n duidelike ritme gehad. Hy het nie sommer luk raak geleef nie. Hy het 'n ritme gehad. Markus 6 vers 31 sê, hy het gerus, gaan lees dit met jouself, hy het geëet saam met vriende, hy het geslaap, en hy het ook baie keer aftyd gevat. Matteus 14 vers 13. Hy was nie gedryf deur 'n gejaagdheid nie. Maar weet julle wat het hom gedryf? 'n duidelike visie en 'n missie. En kan julle onthou waarmee sukkel die moderne mens? Ons het nie identiteit nie, en ons weet nie hoekom ons hier is nie. Hy het geweet wie hy was, en hy het 100% geweet met watter missie hy besig was. En dit het hom geanker. Dit het hom gehelp om in die hier en nou met sy voete plat op die aarde te kon leef. Hy het sy pa se tydsberekening 100% vertrou. Johannes 2 vers 4 sê, my tyd het nog nie gekom nie. My tyd het nog nie gekom nie. Dis nog nie reg nie. Hy begin sommer daar, as hy daar by die bruilof is, en almal wil nou hom koning maak as hy die wyn gemaak het, dan sê hy, dis nog nie my tyd nie, ma, dis nog nie my tyd nie. Ek vertrou my pa, en my pa se missie, en my pa se plan, en my pa se koninkryk. En dit hou my plat op die aarde. Dit hou my voete op die grond. Jesus was nie gejaag nie, hy was vinnig, maar hy was nie gejaag nie. En hy het ook nie niks gedoen nie. Maar hy het die hele tyd gewag vir sy pa en sy pa se aansporing. Hy het ook nie elke mens gelyk gesond gemaak nie. Hy het nie almal se behoeftes ewe skielik dadelik aangespreek nie. Die atlas mentaliteit, kan jy onthou waaroor het ons gepraat Sondagoggend, wat die hele wêreld op sy skouers gedra het? Nee. Hy het nie alles gelyk gedoen nie. Hy het gedoen wat sy pa hom gewys het, en wat die Gees hom gelei het, om te doen op die regte tyd. Hy was nie bekommerd oor môre nie, en hy het nie die hele tyd oor gister geworry nie. Hy was in die hier en nou. En die hier en nou was onkosbaar. En hy het sy pa se teenwoordige tyd, visie en droom omarm. Hy het geweet dat hy een of ander tyd gaan sterf, maar hy moes eers 33 jaar oud word voordat hy gesterf het. En hy moes in al daai 30 jaar, voordat hy met sy openbare bediening begin het, moes hy geduldig gewag het, en het is sy pa se droom en sy missie met sy lewe omarm. En toe sy openbare bediening begin het vir 3 jaar lank, het hy sy pa se teenwoordige opdragte en sy plan omarm. Hy was nie voor die tyd nie. Hy het nie by die kruis uitgekom voordat hy moet nie. Hy het met die sy gedagtes gelewe, maar hy was met sy voete op die grond besig in die hier en nou. Die koninkryk was op hande gewees, maar hy het elke klein dingetjie wat hy moes doen, het hy raak gesien en het hy gedoen. Die geringste het hy gedoen. Om te gaan sit by 'n vrou by 'n put in die warm son het hy gedoen. As hy 5000 mense gelyk moes kos gee, het hy dit gedoen. As hy moet omdraai omdat die mense teen hom gestamp het en dit was 'n vrou wat aan sy kleed gevat het, het hy gestop en het hy daai spesifieke behoefte aangespreek. Dis wat Jesus gedoen het. En dit was sy geheim gewees om die seun van God met sy voete op die aarde te laat bly leef en om elke dag raak te leef. Hy het definitief die pas markeer. Hy het definitief goed gedoen in sy gedagtes en sy denkprosesse, maar ook met sy fisiese lewe en doen en late, om te keer dat hy nie in 'n verkeerde rigting weggevoer word en saam met hierdie wêreldse kultuur van daai tyd opgeslip word. Kom ons gaan 'n bietjie terug na ons toe vanaand. Kom ons reflekteer so 'n bietjie. Kom ons gaan kyk 'n bietjie. Spandeer jy genoeg tyd op 'n dag? Skep jy genoeg tyd om met God die Vader, met Jesus en die Heilige Gees te kommunikeer? Om met hom te praat. Spandeer jy genoeg tyd saam met God se woord, sodat jy ook deurdrenk kan word met God se woord,
sodat die Bybel nie iewester in jou hand net 'n stukkie gereedskap is nie, maar dat dit die lens word waardeur jy alles bekyk in die wêreld. Dis ons grootste probleem. Ons sê vandag, ons kan nie onthou nie. Ons kan nie eens met telefoonnommers onthou nie. Alles is op ons fone. Alles is op die contact lists. En as jy vandag vir iemand 'n Bybelversie vra, dan ken ons nie meer Bybelversies. Ons sê vir mekaar, ons hoef dit nie meer te ken nie, want ons het 'n foon. Ek weet van iemand wat sy lewe in 'n dag verander het, wat nie meer die voorreg het om 'n foon saam met hom te dra nie. Wat gaan jy maak as jou foon môre van jou weggevat word? Gaan jy nog iets van die Bybel weet? Gaan jy nog verse hê wat jy kan quoteer omdat dit gememoriseer is? Of gaan jy dan straks sit en sê, nou is alles gone. Nou is alles gone. Dis 'n wonderlike stukkie tegnologie wat ons in ons hande het. Maar spandeer jy genoeg tyd met daai tegnologie, met die inhoud van daai Bybelboek wat op jou rekenaar of op jou foon is, dat dit hier binne kan kom, sodat dit die lens kan word, waardeur jy alles beoordeel. Vertrou jy die Heilige Gees regtig so vir elke tree van elke dag? Of het ons al die regte antwoorde, maar as jy hier by 3:00 die middag kom en onthou jy, ek het van 8:00 vanmôre tot 3:00 vanmiddag toe, het ek nog nie een keer in die Gees gedink nie, nie aan die Here gedink nie, nie aan 'n geestelike beginsel nie, ek is net in hierdie werk of in hierdie wêreld waar ek is. Dis 'n kuns, dis iets wat ons moet aanleer. Dis iets wat ons moet aanleer. Jesus het dit nie van self gekry nie, julle. Hy het as 'n klein seentjie, het hy in die tempel gesit en met die ouens geredeneer oor die skrifte. Hy het die goed geleer van kleins af. Hy is nie gebore met 'n fotogeniese brein en toe sy mondjie oopgaan, het hy nie Abba gesê nie, het hy die Ou Testament en Deuteronomium gekwoteer nie. Hy moes dit leer. Die seun van God moes dit leer. Hy moes tyd spandeer om daai boek in sy kop te kry. Lewe ons 'n lewe van gehoorsaamheid of reageer ons die hele tyd op druk? Is ek in die teenwoordige tyd tussen die mense om my? Is ek bewus van wat die Vader mee besig is in die omgewing waar ek is? Besef ons nog dat die Vader besig is met die mense waar ek en jy kom en saam met wie ons bly en saam met wie ons werk en waar ons kom en waar ons gaan? Het ons daardie ingesteldheid? Jy sien, om die pas te markeer beteken, soos Andrew Murray hulle gebid het, Here, help ons dat ons iewester weer iets beleef van u werklikheid in 1860. Bid ons vanaand ook, mag ons iets van u teenwoordigheid beleef in 2025. Dan gaan ek en jy 'n paar goed in plek moet sit, soos wat Jesus goed intentioneel in plek gesit het, om hom te help om die pas te markeer, om nie in hierdie Joodse ratreis opgevat te word. En ek wil vanaand by so 1 of 2 van hierdie goed stil staan, en dan sommer dit met jou deel, en ons gaan vanaand so 1 of 2 van hierdie goeie somme hier oefen, sodat as jy hier huis toe gaan, jy ietsie het waarmee jy kan gaan boeker en kan gaan werk. Dis vanaand net so 'n klein inspuitingkie wat jy kry, en ek hoop dat jy gestimuleer word vanaand, en dat Jesus jou nie vanaand aankla, en dat jy vanaand sleg voel, en stupid voel, en soos 'n wurm voel, en net uit God se teenwoordigheid wil verdwyn nie, maar dat jy juis vanaand sal sê, prys die Here vir 'n geleentheid soos hierdie. Dankie dat u my voorbeeld is, Jesus, dat ek by u kan leer, hoe het u belyn gebly met die Vader, met sy koninkryk, en hoe het jy u voete op die grond gehad elke dag? U is my voorbeeld, u is my hero. Het julle gesien wat het hulle met Nadal gedoen? Ek het die hele tyd gehuil. As jy oor 50 is, huil jy die hele tyd. Ek weet nie hoe kom nie. Jy huil die hele tyd oor alles. Ek het die ou so jammer gekry toe hy so huil. Wens hy het in Engels gepraat het, ek kon hoor wat hy gesê het. Maar het julle gesien wat gebeur toe hulle daai plaatjie oopmaak daar? En hulle veer daai plaatjie af en daai ou sê vir hom, your footprint will be here forever. En die onderhoud na die tyd skryf hy, ek het gedog het gaan net by hierdie toernooi wees, want toe ek hoor is forever, toe is dit oorweldigend vir hom.
Toe sien ek 'n foto na die dag van 'n ouetjie wat 'n ballboy is en wat so langs hierdie ding staan en terwyl hy so met die bal besig is en die ouens tennis speel, vryf hy so met sy hand so hierso op daai Nadal se bordjie. Dit gaan die pouse toon word daai. Almal gaan net op daai bordjie wil vryf, né? Hulle wil net iets van die presence van Nadal net 'n bietjie voel. En so sit ek en jy ook, en weet ek vanaand is jy hier en is jy hier om te groei, en weet ek vanaand jy is hier, maar Nadal het nie 14 van daai titels gewen, sommer net nie. Daar gaan Sondag 'n oom hardloop wat 74 jaar oud is. Hierdie Sondag gaan dit sy 50ste Comrades Marathon wees. In 'n ry, né org, in 'n ry. Behalwe COVID, en ek dink die oorlog was ook iewers daar. 50 jaar. Ek kyk sommer die video. Wat sy ouetjie met die hoed wat so skeef staan, wat so lelik praat? Nee, die ander enetjie. Hennies. Radio, Raps. Toe hulle 'n video van hom maak en hy moet iets vir die oom sê, toe sê hy, hoor is 'n kerkvideo hierdie, so hy gaan nou mooi praat, hy gaan nie iets lelik sê nie. Maar selfs hy stom geslaan. Maar daai oom inspireer ons almal. Maar hy het nie daar gekom deur onder 'n boom te sit nie. Vir 50 jaar lank het hy elke jaar 'n paar duisend kilometers gehardloop, opgedaag, hy marathon klaar gemaak. En hierdie jaar gaan hy met 50 ouens om hom weer hardloop en hopelik sy 50ste een klaar maak. Ons bewonder so. Ek wens ek was soos hy. Hy gaan vir my sê, sit jou voet op die pad, broer, gaan oefen elke môre. Doen 'n paar goedjies, jy gaan dit nie van self kry nie. Die enigste ding wat Bruce Fordyce het wat hy nie het nie, in daai selfe video, nadat hy vir hom gelukwens en sê, oom, sterkte, en ek hoop jy maak jou 50ste een, hou hy sy big G in die lug, en dit is sy goue medalje wat sê, jy het hom nog nooit gewen nie, ek het hom dan almal gewen. Jesus is vir ons so wonderlike voorbeeld, en ons wil so graag soos hy wees, ons wil so graag soos hy verbind wees aan God, aan sy koninkryk, ons wil so graag soos Jesus ons voete op die grond hê, dan sê Jesus vanaand vir my en vir jou, doen wat ek gedoen het. Markeer die pas, wanneer die lewe vir jou te besig word. Want dis hoe jy gekonnekteer bly, belyn bly met die hemelse werklikheid en met God. Waarom moet ons elke dag raak leef? Het jy al daaroor gewonder van Sondagoggend af? Dis die verskil tussen 'n sielkundige motiveringsweek wat jy bywoon en 'n Pinkster. Dit gaan nie oor 'n stukkie selfverryking en 'n beter wees oor jouself nie. Dit gaan oor, ek wil vandag raak leef met alles wat daarin is, sodat ek in God se koninkryk die optimale verskil kan maak, soos wat hy my gebruik. Dis my droom. Dis hoekom ek nie so gejaagd wil wees nie. Die ander goeders kom by. Kan julle daai teks onthou waar Jesus sê, soek allereers wat? My koninkryk. Leef die lewe raak vir my koninkryk, dan sal jy die ander goeders kry. Ons is so besig met die ander goeders, en dan voel ons sleg oor ons insette in die koninkryk. So kom ons verander ons koppe, en ons dink anders, en ons bid saam met Andrew Murray, maar ons doen wat Jesus gedoen het. En hier is 'n paar voorbeelde. Ek weet nie of jy weet wat die Lectio Divina is nie. Ons het dit al in Basileia gemeente met julle gedeel. Ons het al hierdie goed vir julle uitgedeel. Wie van julle doen dit? Moenie jou hande opsteek nie. Daar is hy, great. Hoekom doen ons dit nie? Hoekom doen ons dit nie? Daai is 'n manier hoe jy die pas kan markeer. Ek is jammer om vanmôre vir jou te sê, vanaand vir jou te sê, as jy een vers in jou dagboek lees en jy lees hom hier en jy maak hom toe en jy bid en jy gaan aan, it's not enough. Dis nie genoeg nie. Jy tik af en jy het dit gedoen, maar dis nie wat die Here van jou vra nie. Dis nie wat op die einde van die dag God se woord die lens gaan maak waardeur jy in God se koninkryk gaan beweeg. Ons het 110 verskonings. As ons daai papiertjie vat en ons moet daai goed doen, dan lê alles om ons. En ons is so besig, maar wanneer gaan ek en jy begin om 'n besluit te neem om te sê, ek wil vandag raak leef
En om vandag raak te leef in God se koninkryk, gaan ek 'n paar goed moet anders te doen om hierdie geestelike lewe en impak van my in die koninkryk welig en weelderig te laat groei, gaan ek die goed wat dit verhinder, moet uit die plek uit kry. Onthou julle wat ons gisteraand gesê het? Laat daai goed wat jou dag laat misleef, laat dit uithonger en voer die goed wat jy moet voer. En wat is die goed wat jy moet voer? Dis om die pas te markeer. Dis om daai Lectio Divina te vat en te sê, Here, ek gaan 15 minute op 'n dag, gaan ek met u woord begin besig raak, volgens daai eenvoudige, antieke manier van Bybel lees. En as jy dit begin doen, weet jy wat gaan gebeur? Jy gaan iets in jou lewe begin raak leef, en dan gaan iets verander. Ek het so ruk terug vir julle hierdie E100 goedjies uitgedeel. Ek het 'n klomp groot verwagtinge, het ek 'n hele pak gevat, ek het dit hier neergesit en gevra, julle moet dit vat. Weinig van ons het dit gevat. Party van julle het dit gevat. Hierdie is 'n ongelooflike stukkie gereedskap, en ek gaan dit vanaand weer hier los, en ek gaan dit vanaand uitdeel, want hierdie stukkie papier het die Bybelgenootskap vir ons gegee, en het hulle by 100 essensiële tekste in die Bybel gaan stilstaan, om vir jou te help, om 'n goeie voelvlug van God se woord te hê. En ek weet Anne-Marie en Mike wat vanaand hier sit, het hierdie papiertjie gevat, en hierdie boekie gevat, en hulle het hierdie ding deurgewerk, en hulle het begin om saam met hulle familie te doen. En elke keer toe ek by Mike was, in sy siekte, in sy behandeling, dan sê Mike, hierdie papier lees ons sit by mekaar, en hier kom ongelooflike goed uit vir ons in ons gesin. Maar hulle het die besluit geneem om te sê, ons gaan nie hierdie papiertjie maar weggooi nie. Ons gaan hierdie ding vat en ons gaan doen wat hierdie papier sê. En in die proses het hulle elke dag die pas markeer en in die gees van God en die Here iets in hulle lewe gedoen. En jy kan nie vanaand jaloers wees en dikbek wees en sê, maar hoekom het hulle nou iets en ek het dit nie? Dis omdat jy nie gedoen het wat hulle gedoen het nie. Ek het self hierdie ding deurgewerk, want ek wil nie vir julle goed vra wat ek self nie doen nie. Ek het self hierdie 100 dae deurgelees, en met al my teologiese opleiding van al die jare, het dit sommer vir my opnuut weer sin gemaak, om net te gaan stop by 'n paar belangrike plekke in die Bybel, sodat jy 'n mooi oorhoofse prentjie kan kry van waaroor die boek gaan. Want ons lees hier 'n bietjie en daar 'n bietjie en hier 'n bietjie en daar 'n bietjie, en ons het nie 'n idee waaroor van God se bril nie. Die lens wat ons het, lyk soos 'n shatterproof voorryk wat met 'n klomp klippe getref is. Ons het hier 'n versie en daar 'n versie en hier 'n versie, en as ons deur hierdie lens moet kyk, is alles deur mekaar ingeblur. So ek wil jou uitnooi vanaand weer, maak 'n besluit, vat hierdie ding, jy sal sien na so 100 dae, jy begin linksbo en jy lees elke dag, lees jy 'n paar verse, jy blaai hom om in die agterkant, sê hy vir jou mooi, hoe kan jy met die teks besig wees? Jy kan jou Lectio Divina, ek sal dit vir julle weer stuur iewerster. Jy kan dit vat, jy kan daai teksgedeelte wat jy daar kry, kan jy lees en jy kan daai beginsel toepas. En ek weet net vanaand, jy gaan geestelik groei. Want dis hoe jy die pad markeer, die pas markeer. En dis hoe jy die goed in jou gees gaan kom wat jy nodig het. 'n ander belangrike ding, 'n ander praktiese voorbeeld wat ons het is om in die woord van die Here te wandel. En hierdie is 'n baie interessante manier wat jou kan help om die pas te markeer. En hierdie is 'n Bybel lees met jou hande agter jou ore. Want die bedoeling van hierdie manier van die pas markeer met God se woord is om te luister. Hierdie gewoonte, luister mooi, help jou om te beweeg van om net 'n klomp informasie bymekaar te maak na transformasie. Ons gebruik ons altyd ander ouens se boeke en ons lees ons kommentare en ons kom ons by al daai goed uit en nou het ons nog oom en tannie Google en almal, en as jy by 'n teksvers kom, dan Google jy dit, want jy wil tog net hoor en weet wat is die manier, die regte verstaan van hierdie teks. Hierdie manier sê, luister na die woord. Luister na die woord. Hierdie is 'n saamleesding. Die Lectio Divina is iets wat jy baie op jou eie doen, in jou eie stilte tyd. Maar hierdie wandel in God se woord
is 'n tegniek, is 'n gewoonte wat jy kan vestig in jou huisgesin, in julle as 'n familie. As julle by mekaar kom as vriende, kan julle dit doen. Want wat doen jy? Jy vat 'n teks en jy lees dit saam en jy luister na mekaar en wat die mense hoor in die teks. Hierdie manier van saam lees help ons om nie net bloot inligting uit die Bybel uit te kry nie, maar ook om God se gesagvolle stem vir my lewe te hoor. Nou daar's 'n plek vir goeie eksegese. Daar's plek vir Veritas Bybelskool. Daar's plek vir goeie stap vers vir vers Bybelse bestudering. Maar daar's ook plek vir so 'n luister na God se woord met 'n oop gees wat sê ek wil graag luister wat U vir my sê en ek wil saam met my ander gelowige boeties en sissies, my vrou en my kinders of ander spoortrappers of wie dit ook al mag wees, wil ek graag hoor wat hulle hoor en my oopstel daarvoor. Wanneer ons hierdie Bybel so saam lees, dan luister ons na hoe God deur ander mense met my praat. God se woord en sy Bybel bring ons dan deur die Heilige Gees so in 'n verhouding met God. Hierdie wandel in die woord spreek hierdie volgende probleem aan. Die vulture versus the eagle problem. En hierdie is 'n baie groot probleem binne in die kerk. Hierdie is 'n baie groot probleem vanaand hier onder ons. Want wanneer jy die pas markeer en wanneer jy in hierdie gejaagde lewe 'n bietjie wil briek aandraai en rem wil trap, dan is ons baie keer aan die aasvoël se kant. En 'n aasvoël aas op 'n ander se prooi. 'n Aasvoël vang nie iets self nie. 'n Aasvoël vlieg daar rond bo die lug vir 'n paar ure lank en dan sien hy waar iemand anderster iets gevang en wat doen hy dan? Dan gaan hy na daai prooi toe en dan aas hy op 'n ander ou se prooi. Daar's niks fout daarmee nie, hulle oorleef ook. Hulle bly ook vir altyd aan die gang totdat hulle gif kry of doodgaan of te oud word. Maar die arend vang sy eie prooi. Hy vang sy eie prooi. Hy vang hom daar en dan vreet hy hom daar lewendig. Dis sy prooi wat hy gevang het. En dit gebeur in die geesteswêreld so baie. Ons is aasvoëls. Ons aas op ander ouens se vangs uit die woord uit. Ons is te bang om self met die woord besig te wees en 'n vangs te maak uit die woord uit. So ons vat altyd iemand anders se dagstuk of iemand anders se interpretasie of wat iemand anders sê oor hierdie gedeelte en ons aas op daai persoon. En daar's niks fout daarmee nie. Jy gaan in die lewe bly. Jy gaan oorleef. Jy gaan oorleef, maar onthou, jy eet altyd dit wat 'n ander ou klaar verteer het. As jy hom vang, dan eet jy homself en dan aas iemand anderste op dit wat jy geestelik verteer het. Dis great om kerk toe te kom, is wonderlik om vir ons te luister. Dis wonderlik om na ander mense te luister. Luister na YouTube goeters asseblief, sit net 'n filter daarop, moenie elke ou se goed luister nie. Maar luister na goeie goeters, daar's niks fout daarmee nie. Maar iewesterne moet ons nie in die strik trap om te sê ek is 'n aasvoël nie. Want iemand wat die pas markeer en iemand wat in kontak met God wil bly, met sy koninkryk wil bly en hierdie woord van God die lens maak waardeur ek en jy kyk, moet 'n arend word. Jy moet self met die teks besig wees. En weet jy wat is dan lekker? Dan bring jy die ander ouens se goeders na die tyd na die tafel toe. En dan kyk jy wat jy ontdek en dan kyk jy wat hierdie ander ouens ontdek. En as jy in jou vangs van hierdie prooi ontdek het dat Jesus net 2 dae dood was, of dat die Vader en die Seun 'n 2-eenheid is en nie 'n 3-eenheid is nie, maar al hierdie ander ouens om jou sê dis 'n 3-eenheid en hy was 3 dae dood, dan moet jy gaan sit en sê miskien het ek verkeerd gevang. En dan korrigeer jy, dan maak jy reg. Maar moenie begin by die ander ouens en altyd by hulle insienings begin en dan jou uit dit uitvat. Toets dit wat die Here en sy Gees met jou gedeel het aan dit wat die wêreld daar buite ontdek het.
So markeer jy die pas. En dit kos tyd, julle, dit kos tyd. Dit kos tyd, dit vra van jou tyd. En ek wil vanaand vir jou 'n paar oomblikke kans gee, om sommer net hierdie oefening hier in die kerk te doen. En ek wil vanaand vir jou 'n diensopleiding gee. Sodat jy nie huis toe gaan en die hele tyd 'n aasvol hoef te lees. So wat gaan ons doen? Ons gaan weer 'n keer by Psalm 1 stil staan. En ons gaan 'n paar minute hier aan tyd spandeer en dan gaan ek so 1 of 2 laaste gedagtes met jou deel en dan is dit 8 uur. So wat wil ek hê jy moet doen? Jy moet jou weer vir 'n oombliekie net rustig stem. En luister nou baie mooi wat gaan ons doen. Ons gaan nou saam luister na die woord van die Here. Almal gaan dieselfde teks hoor. En dan wil ek hê jy moet, as ons hierdie teks lees, moet jy 'n woord of 'n frase wat in hierdie teks by jou vassteek, moet jy in jou gedagtes vasmaak. Miskien is daar 'n vraag of iets wat in jou kop vassteek. OK, dan hou jy dit daar. En dan gaan ons na 'n vriendelike persoon daar naby by jou toe draai en dan gaan ons vir so 'n oombliekie daai frase of daai sin of daai woord deel. Wat jy nie gaan doen nie, is jy gaan nie op die einde van die dag 'n teologiese debat ontketen daar nie. Jy gaan nie ewe skielik daar met die ander ouens verskil as hulle sê maar ek hoor dit of ek hoor dit nie. Ons luister na mekaar. OK? En wat gaan dan gebeur? Dan gaan ons met mekaar terugvoer gee. En dan gaan julle so na mekaar toe draai en dan gaan jy net vir iemand sê, dis my frase, dis wat ek in die teks hier hoor en dis wat dit vir my beteken en dis wat ek hiermee saamvat. 'n Paar minute. En dan daarna, luister mooi en hier kom die verskil. Dan gaan julle 'n bietjie terugvoer gee daar in julle groepie of as julle twee is, gaan julle vir mekaar terugvoer gee. Dan gaan jy sê wat jy gehoor het die ander ou sê. Hoor julle my mooi? Jy gaan nie nou sê wat ek wil sê nie. Jy luister wat die ander ou sê en dan gee jy dit terug en sê ek hoor dis wat jy sê. OK? Is julle gereed? Ek gaan hom een keer lees en dan gaan ek vir Karin vra om hom nog 'n keer rustig te lees. En jy gaan 'n sinnetjie, 'n woord of 'n vraag gaan jy in jou gedagtes vra vir die Gees, wat moet jy hoor? En jy gaan dit laat vassteek. En dan gaan ons na mekaar toe draai. En dan gaan ek vir Alf sê, Alf, wat in my hart opgekom het toe ek hierdie gedeelte gelees het, is A. En dan gaan Alf vir my sê wat in my hart opgekom het toe ek hierdie gedeelte gelees het, is dit. OK? En dan gaan ons nou 'n bietjie terugvoer gee. En dan as Alf die geleentheid kry, dan gaan ek vir hom sê, Alf, wat het Marius gehoor? Dan gaan Alf sê, Marius het gesê 1, 2, 3. Nie wat Alf sê nie, wat Marius sê. OK? Want hierdie oefening gee vir my die geleentheid om iets te sê en jy moet leer om te luister wat iemand anders te sê. Is jy reg? Hoërgraad 7:30 op 'n maandag aand. Psalm 1. Gelukkig is die mens wat nie loop volgens die raad van goddeloses of staan op die pad van sondaars of sit in die vergaderings van spotters nie. Hy vind egter vreugde in die gebooie van die Here en oordink sy voorskrifte dag en nag. Hy is soos 'n boom wat geplant is langs waterstrome, wat sy vrugte dra op die regte tyd. Sy blare verwelk nie, en alles wat hy doen, is hy voorspoedig. Maar dit geld nie vir die goddeloses nie, hulle is soos kaf, wat in die wind verstrooi word. Daarom sal die goddeloses nie voortbestaan in die oordeel nie, of die sondaars in die geselskap van regverdiges nie. Want die Here waak oor die pad van die gelowiges, maar die paaie van die goddeloses lei tot 'n ondergang. Dink net so 'n bietjie, wat hoor jy? Watter sinnetjie, woord of iets steek vas? Of het jy dalk 'n vraag? OK? Right? Ek gaan vir jou 'n bietjie 'n ander stem gee om te lees en te luister. Luister wat sy lees, wat steek vas
'n woord, 'n frase, of het jy miskien 'n vraag wat in jou kop vassteek? Dankie Karin. Gelukkig is die mens wat nie loop volgens die raad van goddeloses, of staan op die pad van sondaars, of sit in die vergadering van spotters nie. Hy vind egter vreugde in die gebooie van die Here, en oordink sy voorskrifte dag en nag. Hy is soos 'n boom, geplant langs waterstrome, wat vrugte dra op die regte tyd. Sy blare verwelk nie. In alles wat hy doen, is hy voorspoedig. Maar dit geld nie vir die goddeloses nie. Hulle is soos skaf wat die wind verstrooi. Daarom sal goddeloses nie voortbestaan in die oordeel, of sondaars in die geselskap van regverdiges nie. Want die Here waak oor die pad van die gelowiges, maar die paaie van die goddeloses lei tot ondergang. Baie dankie. Ok, so wat jy nou doen, dit sal goed wees as jy so 2-2, maar 3-3 is ook alright. Draai so vinnig na mekaar toe kort, jy, ons het nie baie tyd nie, jy moet nie nou boeke en goeie sê nie, 'n kort woord, 'n sinnetjie, of wat hoor jy uit hierdie gedeelte uit? Wat land in jou gedagtes, wat sê die Here vir jou uit hierdie teks uit? Deel dit vinnig vir mekaar, ok? So Jakob gaan vinnig sê, dis wat ek hoor, en hy gaan dit vir Mieke sê. En dan gaan Mieke sê, Jakob, ek hoor, jy sê dit. En as Jakob, Mieke jou reg gehoor het, dan slaan jy net so op jou bors en sê, jy het my hart gehoor. En dan ry ons om, ok? Dan sê Mieke wat sy gehoor het, en Jakob sê, Mieke, ek hoor dit, en as hy haar raak gehoor het, dan slaan sy so op haar bors en sê, jy het my raak gehoor. As sy hom nie raak gehoor het, dan kan jy 'n bietjie help, ok? Om daai ding raak te hoor. Dis nie jou interpretasie van Mieke se hoor nie. Jy moet dit wat Mieke gehoor het en gedeel het, moet jy raakvat teruggee. En die ander belangrike ding is, luister nou sommer na mekaar, wat het julle gehoor uit hierdie teks? Ok, ek 5 minute is nou nie verby nie, maar my tyd haal my nou in. So ek gaan julle breek. Hulle sê ons is maatjies by mekaar speel, dan moet hulle huis toe gaan terwyl dit op lekker is. So, as ek jou nou hier in die middel van jou sin opgebreek het, ekskuus, maar hoor julle nou, arende? Hoor julle wat hier gebeur? Jy hoef nie 'n teologiese graad te hê om met God se woord besig te wees nie. Natuurlik op die einde van die dag moet ons verantwoordelik wees, en op die einde van die dag is hierdie nie die beste manier om nuwe waarhede uit die woord van die Here uit te gaan ontdek nie. Maar hierdie is 'n manier hoe ek en jy sommer net die pas kan markeer en stille raak en sommer net te gaan luister hoe die Here besig is met 'n ander ou deur sy gees en te leer by daai persoon. En sien julle hoe lekker kan hierdie ding nie in 'n ou se huisgodsdiens werk, of in jou tyd om die tafel, of as julle by mekaar kuier, of as julle op pad is iewers heen en julle ry. Ons luister al hierdie crap op die radio's. Maak jou so moedeloos. So, miskien moet julle dalk 'n teks in die kar lees. Almal se foon is daar. Vroeger jare het ons gesê, ons kon dit nie doen nie, ons is op pad Durban toe, maar ons het nie 'n Bybel in die kar nie. Nee, haal net jou foon uit en dan lees julle sommer 'n teks en dan begin julle sommer luisterend met hierdie teks besig wees en julle deel in jou hart wat gebeur. Stefan, ek wonder, is moeilik as 'n ou golf speel of jy dit kan doen op die swaai, maar terwyl hy stap, sommer daar by jou pelle, daar waar julle kuier, daar waar julle stokperdjie of julle braai ding doen, waaroor praat julle? Weet julle, hulle sê 5% van die wêreldse mense wat Christene is, gebruik die naam van die Here of 'n saak waaroor dit gaan rondom die Here in hulle gesprekke met mekaar. By braaivleis, by kuiers, dit gaan alles oor die wêreld, oor môre, oor gister, waaroor ek worry, wat my upset. Maar wanneer ons die pas markeer, dan is ons met die woord van die Here besig, en weet jy wat, dan het jy iets te sê. En dan kan ons by die braaivleisvuur dalk oor iets anders te praat en sê, hoor, terwyl die vuur besig is om te brand, die bulle gaan nou afskop, is nog so rukkie voor die tyd, maar kom ons chat sommer 'n bietjie oor wat staan in hierdie teks. Ons lees 'n bietjie Psalm 1. Die eerste dag van die ouens dog is mal. Maar iewester, as ons stadiger wil leef, ons wil die koninkryk van die Here raak leef, en ons wil iets doen, en jy mors nie jou tyd hierdie hele week by Pinkster nie, gaan jy 'n besluit neem om te sê, nee, ek gaan iets anders begin doen. Ek gaan iets ophou voer, sodat hy of dit kan uithonger, amper sê ek vrek, en ek gaan iets anders te voer, sodat dit kan groei. Ek hoop julle gaan iewester jou Bybel op 'n ander manier lees,
bietjie Lectio Divina doen, dalk saam begin om die Bybel te lees, te luister by mekaar. Dis my die wonderlikste ding, ek is verslaaf daaraan om te sit en te luister hoe ander gelowiges die teks hoor. Ek leer so baie daaruit. Ons het hierdie oefening een aand by die kerkraadsvergadering gedoen. Ek sê vir hulle, wens ek kan dit elke week doen voordat ek preek. Dan gaan ek baie beter preek. Om te sit en te luister wat jy hoor en jy deel dit en die invloed daarvan in my lewe is ongelooflik. Arende, raak moeg daarvoor om aasvoels te wees. Om 'n aasvoel te wees beteken nie die markeer die pas nie, wanneer jy arend is, wanneer jy die pas markeer. Onthou jy daai mooi beeld? Die woord was Jesus se lens, waardeur hy gekyk het. Nie 'n stukkie gereedskap in sy tas nie. Die laaste ding wat ek vanaand mee wil afsluit, die laaste minuut of 2, ek het iets baie kosbaar saamgebring. Hierdie is 'n verkyker, en hierdie is my oorlede oupa se verkyker vir wie ek baie lief was. En hierdie verkyker het hy op sy verjaarsdag gekry, die 20ste Julie 1966. Hierdie is my oupa se verkyker, wat ek deur al die jare nog na in my hart dra. So ek wil vanaand sommer vir julle 'n klein storieetjie vertel, en ietsie met julle deel ten slotte, wat nog 'n manier is hoe jy die pas markeer, en hoe jy dit reg kry om die lewe raak te leef. Dus ek gaan doen huisbesoek by oom Johannes, hier in Witbank. Sy vrou het my gebel en gesê, ek moet 'n draai gaan maak by oom Johannes, want hierdie oom is so onmoontlik by die huis. Hy is op 'n slegte plek in sy lewe, hy is dikbek, hy mou met almal, hy is op die grens van depressie, is nie lekker om met die ou man in die huis te lewe nie, ek moet asseblief kom huisbesoek. Toe ek daar by die huis aankom hier in Witbank en ek stap so in, toe slof hy daar na die voordeur toe, hy het nog so 'n ou pyjamerige broek ding aan, want hy staan ook nie eens meer ordentlik op uit die bed uit nie. En hy stap toe so saam met my daar na die stoep toe daarvoor, en hy sê ons moet daar in die stoep gaan sit in die sonstoep, maar terwyl hy so na die sonstoep toe stap, toe sê hy, hierdie vrou van my het mos 30 jaar terug hierdie klomp groot bome geplant hier in die erf, en hier kan omtrent niks son in hierdie stoep deurkom, en net so hier en daar 'n skreefie, maar hy knipoog so vir haar. En toe besef ek, hier gaan daar nie oorlog plaas, want hulle spot so bietjie met mekaar. Ek sit toe by hom, en toe ek so by hom gaan sit, toe sien ek op die tafel, daar lê 'n verkyker. En ek vra toe van, oom, nou, wat soek die verkyker hier so? En toe ek so eentjie kyk, toe sien ek die Sasol voëlboek. En ek vra van oom, nou, wat maak jy? Hy sê, ek kyk voëls. Ek sê, oom, nou, hoeveel voëls het jy al hier in Witbank raak gekyk met jou verkyker in jou tuin? En hy maak sy boek so oop en hy so vol sulke merkertjies en hy sê 32 spesies. In die tanniese bome wat sy hier in ons erf geplant het. In Witbank, uit my stoep uit. Maar dis asof haar 'n lig aangaan. Met sy verkyker kyk hy in hierdie boom en sien hy doodgewone klein voeltjies raak. En daai voëls bring 'n glimlag op sy gesig. En ons chat sommer lekker oor die voëls en die Skepper God wat hierdie voëls gemaak het. Jy sien, 'n verkyker is 'n verkyker. Dit wat ver is, help hy jou om te kan kyk dat dit nader kom. Sien, ons moet weer speurders word van die koninkryk en van ons Here. Ons moet weer die verkykers begin uithaal. En ons moet in hierdie besige wêreld begin kyk en goed van die alledaagse lewe begin raak sien. Want dis in daai klein goedjies van die alledaagse lewe. En om daarby te gaan stop en dit raak te sien in die natuur, sommer in jou erf, in jou huis, in jou lewe, in jou alledaagse omgang by jou werk. As jy daai klein goedjies begin raak sien, dan markeer jy die pas. En dan help dit jou om net op 'n ander manier jou voete op die grond te kry en rustig te raak. Ons groot uitdaging is om vir God in die gewone van elke dag te vind. En om dit reg te kry, beteken ons moet 'n bietjie stadiger gaan. Want ons is te vinnig. Ons is te vinnig om God in die gewone van elke dag raak te sien. En wanneer ons daai kuns kan aanleer, julle,
om God in die klein gewone goedjies van elke dag te begin raak sien, markeer ons die pas, en raak ons rustiger, en gaan ek en jy minder gejaagd in hierdie lewe leef. En weet julle wat? Dan gaan ons die geleenthede begin raak sien, waar God ons in sy koninkryk wil gebruik. Dan gaan ons die geleenthede raak sien, van hierdie avontuur waaroor ons gisterand gepraat het, wat in die hier en nou afspeel. Môre en gister is te voorspelbaar. Maar wanneer ons speerders van God word, en ons soek in die hier en nou, dan gaan ons 'n nuwe wêreld hê. Dan kry ek en jy dit reg, om elke dag raak te leef. Ek het hierdie boek van Tom Smith, en ek wil jou vanaand uitnooi. Dis nog 'n manier. Hierdie boek kost R240. En ek het 'n papier daar op die tafel neergesit. En as jy vanaand die begeerte het om vir God te vind in die gewone van elke dag, dan wil ek jou vra om jou naam daar te gaan opskryf en jou R240 vir die kantoor te bring, of môre aand of wanneer, en dan gaan ek boeke bestel. En dan wil ek bitter graag saam met jou in 'n klein groepie oor 'n paar weke sommer 'n bietjie vir God gaan soek in die gewone van slaap, van wakker word, van stort en bad, van eet, van reis, van werk, van speel en lag, van seer en trane, van genesing en rus en van lewe en sterwe. Praktiese boek om sommer vir my en vir jou te help om ons voete op die aarde te kry en om stadiger te leef. So as jy belangstel, no pressure, onthou 'n boom en 'n plant groei nie welig as jy hom forceer nie. Jy haal net dit uit wat dit verhinder. So hierdie is 'n geleentheid. Ek sal bitter graag saam met 'n paar van julle hierdie boek wil lees en saam met julle wil luister en sommer by jou wil leer oor hoe kry jy mense reg om vir God in die gewone te vind. Tom Smith is 'n ou wat regtig waar baie tyd spandeer. Ek leer ongelooflik baie by hom oor hoe 'n mens vir God in die gewone van elke dag kan raak leef. En die effek van dit op 'n mens se geestelike reis en lewe. So as jy belangstel, nooi jou uit. Daar op die tafel, as jy regtig bitter graag dit wil doen en jy sê maar R240 het ek nie. Dan is Basileia gemeente se siening altyd daar om te sê chat met my, praat met my, en ons maak 'n plan. En geld moet jy nie keer op die einde van die dag om hierdie reis saam met my te loop. En as almal van julle vanaand 'n boek kry of bestel, dan is dit 'n klein probleempie. Maar dan gaan ons dit maklik uitsorteer en dan gaan ons lekker in ander groepies verdeel en dan gaan dit 'n wonderlike ervaring wees. Dankie Here vir vanaand. Dankie dat ons kon saam dink en saam oefen en sommer net hier kon wees. Dankie vir Pinkster 25. Dankie vir Andrew Murray wat in 1860 kon begin met 'n begeerte in sy hart om Here weer U aktief en lewendig in die alledaagse lewe te kan beleef. En Here, dankie dat dit nie hy was wat U in aksie gebring het of U 'n nuwe gedagte gegee het om betrokke te wees by die wêreld nie, maar dat U Heilige Gees gekom het daar in die bo vertrek en in ons kom woon met 'n passie om elke dag optimaal raak te leef, vurig in pas by die Heilige Gees, besig om die pas te markeer, sodat ons in pas met U kan kom en in U koninkryk 'n verskil kan gaan maak. Here, hier is ons wil graag verander. Ons wil graag vir U soek en vind in die gewone van elke dag. Ek bid dit vanaand vir jou, in die naam van Jesus. Amen. Dankie dat jy hier was. Môre aand gaan ons 'n bietjie verder prakties. Ons gaan môre aand in iemand anders se skoene inpas. Okay, dis nog 'n manier hoe ek en jy dit reg kry om plat op die grond elke dag raak te leef. Die Here seën vir jou, mag sy genade en sy liefde en sy teenwoordigheid met jou wees. Bless you.